Greek college is all in the name, man. The respect, the honor, the sports. I mean, we have so many players coming out of Greek, and they build a good society. And at the end of the day, it's may the college always train noble and good citizens. I feel like they're really accepting and they really try their best to include us in things, man. It's a really wholesome environment that we're nurtured. It's good, man. I think it's the chiyas that they teach us here, the spirit, the team spirit is what really makes the school. Hierdie spesifieke interskole het in 1967 begin. So dit is 'n interskole wat al baie lank kom. So daar's baie sterk bande tussen Graham Paul Roos en dit maak dit baie spesiaal. Jy weet, dis eenmal 'n jaar wat ons te mekaar kragte meet en hierdie jaar is dit in Bloemfontein en dis 'n baie groot geleentheid. Dis ook 'n geleentheid wat nie net oor die sportuitslag gaan of die kultuuruitslag gaan nie, dit gaan oor gemeenskappe wat by mekaar uitkom. En in hierdie geval vriende van die Weskaap wat weer by vriende in die Vrystaat kuier en dit maak hierdie so 'n spesiale geleentheid. Ons kom al die pad van Stellenbosch af en kyk wat gebeur tussen Paul Roos en Grey. Die gees van hierdie byeenkoms is net ongelooflik. So ek dink almal van ons wat lief is vir sport, kry net iets uit hierdie byeenkoms uit wat ons nêrens anders kan kry nie. Die kompetisie, die kameraderie, die gees waarin dit gespeel word, is net uitstekend. En mens kry dit eintlik nêrens anders nie. So daar's een wedstryd vir Paul Roos in 'n jaar en dis die een teen Grey. Maak nie saak waar hy is nie. Ons ry na hom toe. O, want is lekker. Dis 'n een keer in 'n jaar gebeurtenis wat niemand ooit behoort te mis wat 'n kind in Bloemhof of Paul Roos het nie. Dis wonderlik en die gees hierso is ongelooflik. Dis baie lekker en die vriendelikheid van almal in Bloemfontein is amazing, hoor. Ons geniet elke oomblik. Ons wil nie teruggaan nie. Ons kom 'n bietjie terug vir ons almal mater. Dis altyd lekker om 'n bietjie deel te kom wees van die gees en deel van die gevoel. En ek het ook 'n spannetjie wat ek afrig hier onder 15 jaar, so dis lekker om nog deel te wees van die rugbykultuur. Nee, hier is 'n groot tradisie, is 'n baie groot jaarlikse interrede, man moet dit bybring. Dis 'n hoogtepunt op die kalender van die rugby van Grey. Ja, sporte sluit feitelik alles in. Dit sluit in tennis, muurbal, bergfietsry, dit sluit in skaak, dit sluit in debat, dit sluit in hokkie, selfs waterpolo en dan na die rugby op Saterdag. So, dis regtig waar 'n groot wye verskeidenheid van sporte wat op so 'n naweek plaasvind. Nuwe sporte is altyd belangrik. Weet, mense kyk maar na die hoe die hoë sport groei by 'n skool en jy weet sokker kom al baie lank tyd by Grey. Dis nie nuut nie. Dis wel nuut dat ons hulle nader skuif aan waar die groot gebeure is op 'n Saterdag soos hier by die Oval nou op die oomblik. Maar weet bergfietsry groei geweldig in Suid-Afrika. So mense kan nie in isolasie lewe daarvan nie as daar 'n behoefte is. Dan moet ons daai sporte insluit. Jy weet, my filosofie is dat seuns moet 'n plekkie kry, 'n niche kry by 'n skool waar hy kan voel hy's deel van die skool, deel van die groot beweging wat Grey College is. En daarom is hierdie goed vir ons belangrik, ja. Vandag was 'n baie lekker dag. Dit is altyd lekker om teen Paul Roos te kan meeding. Hulle is van ons sterkste kompetisie en ook van ons beste vriende teen wie ons elke jaarliks interskool het. Dis 'n tamelike nuwe sport, dis die vinnigste groeiende skoolsport in Suid-Afrika. Dit het amper 5000 ryers wat ry in Suid-Afrika op skole vlak. Dit was baie lekker gewees. Jo, Happy Valley is altyd 'n baie lekker koers. Dit is net amazing en al die support hierso, baie lekker gewees. Hierdie beertjie se naam is Peer, hy is ons mascot. Hy is vernoem na Peer Kortjie, 'n oud onderwyser. Hy was ontvoer en toe word hy in die proses doodgeskiet. So dis maar net om hom te onthou. Al ons glo dis die beste skool uit die aard van die saak, maar ek dink dit gaan oor die geleenthede wat gebied word. Jy weet, ek sê as 'n ouer wil jy jou seun of jou dogter blootstel aan soveel moontlik geleenthede wat jy kan terwyl hulle op skool is, want dit is deel van hulle ontwikkeling. So die voordeel van 'n skool soos Grey en soos op Paul Roos is uit die aard van die saak dat die seuns aan soveel geleenthede blootgestel word en dit laat hulle ontwikkel as mense en dis tog waar opvoeding gaan en waaroor skole gaan. It's a big privilege to play against Paul Roos, big interschools every year and it's difficult to describe. Is die laaste een, is ons laaste inter. So as ons maar groot maak, moet ons hierdie game wen. Kyk wie is die beste skool tussen die twee maar. Grey is maar altyd die beste. Ons bou maar elke jaar aan die span en ja, dit is lekker hier so. Is 'n lekker gees en ja, dit bou jou maar net om 'n man te wees eendag na skool. Ek kom hierso. Ek vandag hou ek die vlag.
Ek hou op met die vlag. Op en af. Ek skree my span. Wen of verloor. Is een ding by my, want kyk hierso. In die wêreld, ons moet as wenner het, ons moet as verloorer. Maar as 'n mens verloor, dit is nie die einde van die wêreld nie. Dit is die begin van 'n nuwe loopbaan. That's crazy stuff. Last minute win. Good for the boys. Very happy. Yeah, I'm gonna go get one! Yeah!